Hallo en welkom by Nagskof. Die Senior Park aftreeoord in Windhoek het die afgelope naweek 'n lekker ou boerebazaar gehou ten bate van bejaardes. Dit natuurlik met die hulp van die Vereniging vir Senior Burgers. Kom ons gaan kyk. Goeiedag, my naam is Joe Oosthuizen. Ek is van die Vereniging vir Senior Burgers. Ons is vandag hier by die ons jaarlikse fondsinsameling. Ons hou bazaar vandag. Ons het 'n bietjie pannekoek en ons het 'n klomp van ons inwoners van Senior Park Ouetehuis wat stalletjies het. Hulle doen beskuit en pannekoek en handgemaakte goeders. Ja, en dan kuier ons net lekker hier onder die bome. So, vertel vir my 'n bietjie van die Go Turquoise for the Elderly. Hierdie is die eerste keer wat die bazaar nou onder hierdie tema plaasvind. Hoe het dit betrokke geraak? Die Go Turquoise projek is 'n projek eintlik van die Nederduits Hervormde Kerk wat ons nou oorgebring het hierdie kant toe. Ons kom van Suid-Afrika af. Ons het dit nou al 1 jaar gedoen. Dit is die tweede jaar. So, ons senior burgers het hierdie, ons breiklap van die vereniging het hierdie blommetjies gemaak wat ons dan nou teen $20 elk verkoop. So ons het so 500 blommetjies wat ons gemaak het. Hierdie ons is naby aan ons mikpunt. Daar is nog so 'n paar uitstaande. So, maar dit hou hulle besig en dan kry ons so fondse in wat ons dan nou weer aanwend vir die doelwitte van die vereniging. Baie dankie. Sondag 15 Junie was Internasionale Dag vir Vroue in Mynbou. Vrydag het Women die Vroue in Mynbou Vereniging in Namibia hulle se nuwe mentorskapprogram van stapel gestuur. Kyk gerus wat Cornelia Shilunga by die geleentheid gesê het en lees die berig in môre se Republikein. Baie dankie. Stand with you on this historic occasion as I welcome you this morning, and at the same time we are launching a mentorship and coaching platform that does more than build careers as it builds futures. Celebrating women in mining and welcoming the Consolidated Copper Corporation as a visionary partner. This is not just